Dis kompetisietyd hier by Twak Praat. Wen 'n solarstelsel ter waarde van R90 000 saam met Eagle Solar. Al wat jy moet doen, skandeer die QR-kode wat jy nou op die skerm sien, gaan volg vir Eagle Solar op Facebook en op Instagram, like hierdie post en los vir ons 'n comment waar jy sê #twak_praat en tag 3 van jou vriende. So maklik soos dit en mens weet nooit, jy stap miskien net weg met 'n splinternuwe solarstelsel. Hammy? Hoe gaan met jou? Baie goed om jou. Skud my blad, man. Hè? Gaan goed, Rikus. Ja, daar's hy. Hoorie? Jesus, wat het jy geëet? Ek spot. Ek het my bek geborsel vanoggend, hoor. Ja, Jy hoef ja. nie- Met wat? Hondestront. Hoekom raak jy so persoonlik Ek met lieg my? nie, ek spot. Jy Ek ruik kry jou altyd na lekker. ek kry jou na die tyd hier. Ja, by die parkeerarea. Agter die fietsloods. Hier by hoor hier, sommer net gou, ek sien jy het 'n nuwe bakkie wat hier in die driveway staan het en Gary vir jou 'n nuwe bakkie Ja, gegee. kan jy glo? Wow! Ag, kan jy glo? Ek het nooit in my lewe gedink dat jy 'n Ford bakkie gaan ry nie. Mag ek dit sê? Ja, maar weer eens, onthou dis nie my bakkie nie. Nee, ek hoor jou, Ek maar ry net met hom. jy het 'n uur in daai bakkie spandeer en jy's 'n Ford fan. Toe sê ek vir jou dis die beste bakkie wat ek al ooit gery het. Jy het dit vir my gesê. Maar ek gaan daai cruiser mis, hoor. Jy het dit vir my, ja, jy hou by daai woorde tot hy breek. Nee, ek spot. Ek lieg. Het jy lekker week gehad, Riek? Jy vra altyd vir my, het jy lekker Ag, week gehad? Ja, wat as mens of as 'n celebrity? Nee, as celebrity mens praat mos nie meer as mens. Jy het mos jou mens wees verloor. Ja, ek is mos glad nie meer mens nie. Nee, jy's nou Nee, Hammy, lekker geshow. Lekker shows gehad en hier in die ateljee bietjie gewerk, werk weer bietjie aan nuwe goedjies. Gaan goed met 308, hy hardloop mooi. Hy hardloop alles mooi, loop né? ja. Ja, hoorie, baie geluk met daai liedjie van julle, hoor. Baie dankie. 308. Nou so in die jagseisoen ook. Jesus, my handjies is lekker warm. Ja. Hammy, nou het ag toe wie was ons gas, Bibi? Ja. Toe het jy gesê jy wil eendag 'n lekker grappie vertel. Ja. Is jy lus om hom nou te vertel? Ek het 'n grappie hier en hy is actually nogal gepas vandag. Okay, maar sê Nee, okay, so Is dit dit is erg? dit is nogal 'n veilerige grap. So die wat jy dit wil kykie? Ek kan nou die TV afsit of net fast forward hierdie ene. So dit is 'n ja, dit is, maar ek wil eers vir my ma, my ouers vir om verskoning vra vir die grappie. Maar okay, hier gaan hy. Want dit is nogal 'n baie snaakse grappie. Okay. So, okay, so hoekom? Jy kan nog uitpull, hoor. Jy hoef dit nie te doen. Nee, ons is in dit nou. Okay. Nee, ons kan nie nou uitpull nie. Okay. Hoekom het rooikop vrouens nie landing strips nie? Ek wil nie weet nie. Want dit lyk soos 'n visvinger. Ag sis, jou vark. Dan Dis verskriklik. op daai noot. Nee. Jy kan nie haar so iets Sorry, introduce nie. sorry. Wow. Dit is 'n verskriklik. verskriklik. Sorry, Angelique, jammer. Nee, oor dis dit, okay. Hoor, ek hoor. kan ek gaan vir jou sê. Ja. Vandat ek kan onthou, is daar altyd 'n mannetjie wat groot nekkie probeer wees om my en altyd 'n ou grappietjie of 'n vraagie het sien oor my jy. rooi hare. Nee. Morie, Nee, maar dit kyk. is wat jou so uniek maak, is jou mooi rooi hare. Wat nie meer daar is nie. Maar jy het nog steeds 'n bietjie van 'n rooi. Ja, Ek ja, weet ja. jy's nou bietjie meer blonder, Ja. maar die rooi hare nog altyd vandat jy Ja. is dit jou natuurlike kleur? Dit is my natuurlike Ja. kleur. Ek sê altyd vir die vrouens wat hulle hare rooi kleur, sies vir jou, skaam jou, want ja. ek was gespot O, oor my regtig? rooi hare. Was jy? Ja, ek was hier. Byname gehad, sulke goed. Ag, rooi kop, curry kop, Ou eet briek. mos 'n curry op. O, brieklig, sulke goed. Nee, Nee, of nee, nee, nie nee, nou nie so erg. Maar ek het gekry, bring die water, bring die sand, Angelique Gerber is aan die Daai brand. ene. Ja. Hoorie Ernst, Maar die maar ergste, sorry, Ja, ja. ek moet hierdie met julle deel. Julle het ek het trauma daaroor. As ek in die sandpit speel of so in die kleuterskool, dan skree daar 'n seentjie, "Geen rooi koppe in die sandpit nie." En dan kyk ek rond. o, O, ek. O, dis jy. Okay. ah, En ek mag nie kissing touchers ook gespeel het in graad 1 nie, want ek was vinnig en die seentjies het geweet ek gaan hulle vang. Dan gaan hulle my moet soen en hulle wil nie 'n Hulle wil gingers. hulle wil nie gee maar. Maar Hoorie, hoorie maar nou is dit want net Wag, gou. wag, Okay. O, wag okay, jy nou ekskuus. eers. Ja, sorry, Jammer, laat ons ons daar interrupt jou. Laat ons haar asseblief net mooi voorstel, Ja, want ek dit kan weet. nie so wees nie. Nee. Ek wil net sê, dames en here, Angelique Gerber, Dankie. jy lyk verskriklik mooi, een. Ja. Ek dink jy's nog die mooiste vrou wat op ons podcast was. Hoorie? Stem jy saam? En ons Hoorie, het al mooi vrouens op hierdie Ja. program gehad by verre. Nee, Klaar, maar nou julle maar sê toe. dit vir almal. Maar Nooit- baie Ag, dankie. Gaan kyk die podcasts. Maar baie dankie. Nee, maar onthou ons elke keer dit ons verbeter net. Ons Ek het elke laasweek keer net 'n mooier vrou. Ek het vir Kurt ook gesê sy is die mooiste vrou wat op. Ja. Wie hoe moeilik gaan ons nou 'n vrou moet kry wat jou top as 'n Sjoe. mooier vrou? Hoorie, maar jy nee, wat ek wil sê, trek jy altyd so mooi aan of was dit net vir die podcast? Maar baie dankie. Ek dink ek is mal oor fashion. Wow. Nog altyd. So en ek hou daarvan om mooi aan te trek. Ek hou daarvan om na myself te kyk, nie in 'n wyn manier is, maar net ek voel beter oor myself. Ja, ek hoor As jy jou. ek You sê look altyd, good, you feel good. Dis wat ek Nee. altyd vir die vrouens sê. You Ja. look good, you feel good. Ja, ja. Jy doen dit ook nogal. Trek I mean, mooi look, aan. I mean, look at this. Goed te Kyk voel. daai snor net. Hæ? Hoe lank vat dit vir jou om daai snor in die oggend? Ek in die oggend moet ek 6 uur opstaan as ek ergens moet wees. Ek beloof nou vir jou, blou draai hom in die oggende. Ek moet anders dan hang hy plat. Ja. Blou draai, ek het 'n snor wax van my gemaak, self gemaak. Wat? Ek sweer ek het so 'n blok. So dit lyk so 'n blok kaas wat ek vir die res van my lewe gaan hê. Elke oggend blou draai my snor, sit 'n bietjie wax aan. Maar And there praat we go. Kyk, Maar jy daai het- snor is 'n mooi Maar snor. Hy is mooi, is 'n né? clip-on, Baie. hè? Is 'n clip-on snor. Ja, so ek kan is hom nie afhaal. reg, ja. Ja, moet ek hom gou vir julle afhaal. Lyk bietjie soos 'n Daar is hy. visvinger. 'n Vrotte. Hy het 'n bietjie verkleur, maar hy's daar. Ja, hier is jou landing strip. Dit is my landing strip. Ek moet hom eintlik net bietjie rooi maak. Dan lyk hy presies soos 'n Ja, visvinger. Maar Ernst, wees gou eerlik, hy praat nou, kyk 'n bietjie sy kleur. Ja, Hy het ja. ook maar 'n bietjie van 'n Hy het. 'n Hoorie, rooi maar jy glansie. weet, kan ek gou vir jou sê, we're a dying breed. Ja. Ons is deel van 1% van die wêreld en dit is 'n feit. Ek maak dit nie op nie. Ja. Ons het hoër pyndrempels. Kan hoor gou hier. So jy Ons weet is mutants. al twee my kinders is rooikop. ja. Beloof. En nou maak jy so lelike grappe Ja, van hulle. vieslik. hoor. Hulle En jy gaan weet nie jou die program. dogtertjie kyk die. Nee, sy's 3 jaar oud. Sy kyk. So kyk. Sy gaan dit hè. eendag kyk. En Kyk, jy is haar, 'n hè? mutant, né? Ons is mutants. Dis 'n Presies. mutation van die gene. Ja. As jy rooi hare het. En nie my ma of my pa het rooi hare nie, nie oumas of oupas nie. So die Here het net gesê nee, kyk, hierdie girl gaan baie pyn in die lewe ervaar. Ons moet haar taaf maak. En die pa en die ma moet daai geen hê, né? Dis 'n spesifieke geen wat hulle moet hê om 'n rooi kop te produseer. Ja, dis Rarig. ongelooflik. Beloof jou. So dis hoekom ook my ek het my dogtertjie Angelique genoem. Toe sy rooi. Ek het nie. Maar ja, en jou laaitjie naam is ons Gerber. Gerber Wessels. En Angelique Wessels. Angelique Wessels en Gerber. Ek voel geëerd. Hoorie nee, maar Jock, wat is sy naam? Man, hy is Wins op Sewende Laan. Ja. Hy het regtig sy dogtertjie Angelique genoem na my toe. O, Ja. toe nee. Ja, ons het vreeslik goed oor die weg gekom en hy het gesê hy love my naam, hy gaan sy dogtertjie Angelique neem en toe het hy. Hoe Wow. special Ja, is ek het dit? baie bevoorreg. Ek het jou actually ontmoet, maar jy sal dit nie onthou nie. Dit was baie jare terug. Toe was jy nog in Sewende Laan. Toe was ons in Langebaan by die Lagoon fees of iets. Ja. Toe het ons saam in 'n bussie gery, klomp kunstenaars. Toe het jy nog krul. Sulke Maar lange- ek het krulhare en gehad. toe om ons te entertain het jy op die bus Russies soos 'n Rus. Wat het jy in Sewende Laan gedoen? Dit is Romeins, maar dit klink Romeins. baie soos Dan praat dat dit dat dan sy nou aksent net so gepraat. Ja, ek sal Dit is nooit nogals my vergeet nie. party trick. Ja. Maar dit was dit nie jou eerste half groot rol? Dit was. Wat was dit Ja, ja. Lewinsky of wat was jou naam? Clara. Clara Vasilescu. Sorry, Lewinsky. Wow. Clara Lewinsky. Ja. Hoorie, maar was dit nie moeilik daai nie? Hoe het jy gaan audisie as 'n Ek het as 'n wat was die wat se land kom die vrou vandaan? van Roemenië. Van Roemenië. Moes jy gaan audisie het as 'n Roemeniër? Ja, so ek het dit is eintlik 'n interessante storie. So ek het in Londen gebly en gewerk en daar's so 'n variety van aksente. En toe het ek dit so as ek het ek weet nie hoekom nie, maar ek hoor dit en dan kan ek dit namaak. Maar jessie. En toe ek was nog eers by agent, ek was nog besig om te studeer, drama te studeer en toe sê een van my vriende, hulle soek 'n Romeinse meisie vir Sewende Laan en jy's so goed met aksente, ek dink jy moet dit doen. En hy kontak toe sy agent en sy sê nee, maar sy gaan nou nie. Jy kan My antwoord, Uber hoor. is hier. Ja, praat gou. Daar, maar So jy dit mag nog nie my gaan nie, hoor. Praat gou met hom. Ekskuus, hallo? Hallo? Are you here? Yes. Ag, thank you. Okay. From the gate, where do I go? Oh, so if you through the gate circle right Through the circle right? Hier kom jy Engels nou. and the first street left. Circle around the circle right and then the first street left, please. And then my wife will meet him. Why did you end the trip? Eh? Oh. Okay, sal sy mind om hom by die gate te kry? Ja, ek gaan gou vir. Ag, sorry julle. Okay. Dankie, Lisa. All right, Lisa! we'll meet you at the gate. Kom hier so. Just wait there, please. No problem, no problem. Thank you. Ag, shame. Dankie, Lisa. Dankie. Ag, Lisa, baie dankie, hoor. Ja, maar Sy goeie maak- vrou gekry. So goeie vrou. Nee, kyk, Ja, beste. sy's ook nou een van daai gas op ons program. Ja, jy het so 'n goeie vrou gekry. Ek kan nie wag dat sy 'n goeie man moet kry. Ja, sy hoor sy gaan nog 'n goeie man. Oh, kry. ek dink sy het 'n baie goeie Nee, sy het. Nee, jy's 'n goeie man, ek spot sommer. Dankie. Hulle sê julle kyk mos Yellowstone. Ja. So sy sê mal oor dit. vanoggend wel enige vrou sal mos nou vir haar man komplimente gee. Ek het nou my baard wel bietjie geskeer, maar sy sê ek laat haar 'n rib. Toe sê ek vir haar die arme man se rib. Nee, As jy 'n rib op Wish bestel. Ja, Wat se een? Wat is daai karakter? Is dit die tawwe ou? Die tawwe ou. Ja, wat so die beer beklei. Ja. Beth se love interest. Ja. Beth se love. Hoorie, jy gee vir my verseker rib vibes. Ag ja, dankie. Ja. Hoorie, maar jy gee bietjie Beth vibes ook, hoor. Luister. Ek en jy is bedoel Jy is vir nie die mekaar. eerste. Jy is nie die eerste man wat dit sê nie. Ek weet nie wat 'n kompliment is nie. Ek sweer. Jy moet ook een keer Ja. weet wat moet jy eintlik doen. Jy moet net as jy nou op 'n plaas is, dan gaan bad jy ook kaal so in 'n krib, soos sy gemaak het. En dan maak jy Maar jy- video dan kyk jy. Jy Dat jy het weer verlief kan word. jy het nogal daai ding van ek weet nie wat is die regte woord? As sê iemand ken jou nie en ek sê hom vir die eerste keer is dit so half okay, wow. Moet versigtig wees. Threatening. Ja. Nee, wat is die woord? Intimiderend. Intimiderend. Ek wil glad nie intimiderend wees nie. Ek Nee, jy is beloof nie. ek's nice. Nee, jy Hoorie, is maar nog. jy is nogal 'n tawwe. Jy's taaf. Ja, Ek het ook net al boks. Jy dis het eintlik jy die woord. het geboks. Ek het boks opgedoen. Oh Jy my weet. word. boks opgedoen. En Ja. jy het Kan nie gewen. glo. En ek het gewen. En jou coach was Driekus. Was Driekus, Ja. wel Boesie, Driekus Ja. en Stefan de la Rey was my coaches. Was dit vir jou lekker daai? Dit was ongelooflik. Maar kan Ja. ek vir jou sê om daar uit te stap, ek het gegaan, waarmee is ek besig? Is jy bloody stupid? Want nee, kyk, ek was bang. Ek was Ja. Maar ek kan baie dink. baie bang geweest. Het jy al beklei voor dit? Nog nooit in my hele lewe nie. Dit was die eerste keer wat ek gaan boks het, wat ek getrein het. Maar kom jy nie My van eerste Springs fight. af nie? Dit O, ja, dis Springs ook weer is mos- waar. Nee, want Dis ek meen ook weer waar. As jy nie beklei het nie, maak nie saak nie, dit's in jou. Julle moet my verskoon as ek hier opstaan gaan na dalk 'n grease kolletjie nog hier agter. Ja. Hoorie, maar dit was seker unbelievable. Jy het Dit flippin was. goed beklei. Jy was Ja. goed getrein geweest, Ek né? was baie goed getrein. Kyk, Stefan het my mentally so goed voorberei, want dis eintlik 'n mental ding. Nee. Ja. Hy het die hele tyd net vir my gesê jy moet koel en kalm bly Ja. en maar hierso mag jy kwaad bly. Ja. En ek dink dit is hoekom ek Tashay gewen het, want kyk, daai girl nee, was kwaad. Sy het gekom. Ek weet nie wat het ek Ja. aan haar gedoen nie, maar ek was gevloek. Ek was vir my P vertel. Nee, ons het nou, ek het nou nogal al daai goed gekyk, ja. Ja. Maar dit is daai, dis eintlik maar daai hype. Dis kom van Conor McGregor af, die bekkigheid. Die bekkigheid. En dit bou die hype en flippin baie mense het dit gekyk. Dit Baie, was so daar populêr. was, ek dink oor die 8000 mense het kom kyk en Ja. oor die 12,000 mense het aanlyn gekyk. Online, so ja. nee, kyk, dit was goed bemark Nee, dit geweest was en ek dink unbelievable. dit was vir 'n goeie doel ook. Ja. Ja. En ek was bly dat ek vir 'n charity wat vir vrouens en kinders help, Ja. dat ek jy weet al die geld het na hulle toe gegaan, so dit is 'n baie goeie ding. Ja. Maar ek is nou Wow. ek glo dit of nie. Ek's Nee. nog nooit geslaan nie. Lisa kom binne, kom Wat? onmiddellik binne. Lisa kom gou in vinnig. Ja kom- ja ja, kom ek het gou ek het hierso. geskenkies hierso gebring vir julle. Dankie Kyk Lisa. gou daar. Het jy vir ons geskenke gebring? Ek het vir julle gebring. Wat? Ek glo hoe special is. Ons het nog nooit, maar sien jy Hier hoe is ons grimeersakkies vir julle. Kyk gou What? hierso. Kyk hier. So ek kort hoeke aan nuwe een en my ander een het bietjie gewear. Kyk hier, Angelique grimeersakkies. Ja ja. Kan ek dit as 'n gewone badsakkie op toer? En dit ruik ook unbelievable. Julle kan nou julle gesigroompies daar sit Ek sit hom en ek het daar. vir julle 'n pragtige rooi lipstik gebring, Angelique lipstik. Regtig? Kyk, hierdie ouetjie bly aan, hoor. Hy gaan nie afkom nie. O, is 'n Julle permanent. praat so goed twak. Is dit soos Julle permanent? korte rooi lip. Nee, ek grap sommer, dis vir julle pragtige vrouens. Ag, dankie. Ek het vir hulle geskenkies. Ek gaan nou vir hulle 'n lippotlood ook gee. Ek het lippotlode ook gebring. Hoor jy glo dit of nie? Dit Oh is my Sondag my en my vrou se huweliksherdenking. En dit is vrou, wat, Moedersdag. Lekker skoor jy nou. Geskenkie. Ek hoef niks te spandeer Onthou dat ek nie. vir jou lippotlood ook gee. Okay. Maar dankie Rikus, vir wil jy dit probeer? Maar kom hy regtig nie af nie. Nee. Nee, want dan moet ek dit seker net Nee, ons gaan dit dan nie. Wel gelukkig sit jou vrou net hier, so sy gaan weet. Ja, jy Jy het nie dit gesoen nie. self aangesit. Nee, maar ons moet aan die einde as al die Ja, maar nou- vrouens ons soen groet aan die Sal hy einde. nog die naweek aan wees soos as ek show Vrydag? Ja, ek gaan. Jy kan 'n bietjie Vaseline opsit dan gaan hy afkom. Imagine nou ek klim maar, waar is ek? Ek's in Brits. As ek nou aan Brits op die verhoog klim. O, hulle gaan vir jou- rooi lipsticks. Hulle gat vir jou donderpel. Baie dankie, hoor. Dan is dit Dankie, regtig Angelique. wish syrup. Wow. Ja. Ja, dan is jy wisher. Ja, 100%. Dis Dis 'n joune groot plesier. Rikus. O nee, dis Nee, haar. dis Nee, daar's julle sin. Ek gaan vir hulle gee. Nee, hierdie sit hom ouetjie kom nie af en jy kan jou vrou soen. Gaan Nee, nie kyk as hy afkom nou nie. afgekom het, het ek nou vir my opgesit. Net vir die dag. Sy. Hoorie, baie dankie vir die, hoor. Plesier. Daar gaan julle. ons check daarso. Dankie. Hoe netjies Ek is kom daai? my maat het my geleer ek kom nooit leë hande by mense aan. Nee. Ja. Ja. Wow. Hoorie, net op terug te kom op die bekleierery. Ons O, ja. is nou daar. Ek meen ek het dit nou gesê, glo dit of nie, ek is nog nooit in my lewe geslaan nie. Ek kan dit met daai mond van jou. Nog nooit was ek in 'n beklei. Ek verstaan dit ook nie. Dit weet ek, ek verstaan dit nie. Maar hoe voel dit as iemand jou op die snotbok Yes. slaan? Kyk, ek het elke week, wat noem hulle dit? Julle, dit voel vir my of my brein nie is nie. Ek is al so vroeg Dis op, my ouderdom. kinders moes nog gaan landloop het Sparring. oefen en alles. Sparring. Ja. So die eerste keer toe ek sparring gedoen het, toe kry ek 'n bloedneus. Dit is die seerste ding wat ek Jou al brand. ooit ervaar het, is om 'n hou op die neus te kry. Ja. O, traan. Ew, o traan, jy wil, maar jy moet aanhou. Ja, jy Ja. kan Kyk, nie ek ophou voel nou die nie. bloed stroom af, maar jy moet aanhou, jy moet deurfight. Toe het ek na die tyd in 'n hoek gaan sit en gaan huil. Toe kom Woesie na my toe, toe sê hy vir my, hoekom huil ek? Toe sê ek, want CIT deliver net champions en ek is nie een nie. O. Toe sê hy vir my, weet jy dat die feit dat jy deurgedruk het en al jou rondes klaar gemaak het, sê jy is 'n champion. Jy is 'n champion. Al het jy nie nou hierdie gewen nie, en dit is jou eerste sparring sessie en jy meeste mense die eerste neushou wat hulle kry, loop uit. Loop uit. Ja. En jy het nie. So ek sê ek wil nie CIT se naam skade aanrig nie. Ja. Almal wen wat uit hierdie gym uitkom. Ja. En ek kan nie so gaan fight nie. Maar ja, so Weet jy wat's cool? Het was rof. Is dat jy daai ernstig opgevat het. Ja, Ek dink baie keer as jy nou so charity ding en dan dink jy, ag, ek gaan nou maar 'n bietjie oefen en ek klim in en ons slaan mekaar, maar jy het dit regtig, jy het dit ernstig opgevat en you went out to jy wou gewen het. 100% ek wou gewen het. Ek is baie kompeterend, maar ag ek dink ook dit was die CIT gym naam en meeste van alles was dit vir my om regtig die vrouens op buite wat regtig geslaan word deur hulle mans en abused word om eer aan hulle te gee. En ek Of weet course. baie mans en vrouens het bietjie gil gebraak en gesê ja, maar nou gaan slaan twee vrouens mekaar, dit defeat die object. Dis ek soos want dit is maar die groter. ja, dit gaan oor hou die fight waar dit hoort. Presies, jy weet? nee. Mm. Ja. Of Was jy al in 'n fight, Rikus? Was jy al geslaan? Ja. Nee, dit obvious, En ek hoef rustig. 'n rus te maar. Maar lank terug. Ja, Nee, ek hy het 'n week terug beklei. Ja, lank terug. Baie lank terug, 'n week terug het hy En met ek die het appels geswaai. en ek het mos jare saam Dousie getoer. So ja, O, nee, ek het Daar waar daar drank betrokke was, het die appel so bietjie geswaai. Hoorie, ek wil jou terugvat voor Sewende Laan. Ja. Sit daar. Ek het ergens gelees jy was in Kanada. Nee, jy het verkeerd gelees. Ek verstaan nie hoekom my naam onder daai fliek lê nie, maar O, dit is so funny, so baie keer dan introduce mense my dan is hulle so ja, sy het in Kanada 'n film gaan skiet. Ja. Dan los ek dit maar partykeer en sê ek o, so ja. so dit is hy. Jy moet dit eintlik claim, hoor. Nee, ek claim dit. Ja, jy moet sê jy het vir 2 jaar gaan acting doen in Vancouver. Nee. Ja. Die naaste wat ek gekom het is LA. Ek het daar by New York Film Academy gaan TV 'n bietjie kursus daar gaan doen. Dit was amazing. Wow. Maar nee, dit was nie ek nie ongelukkig. Maar wat, Ag, ek het soveel vrae voorberei vir dit. Oh, Ek het nou damn it. dis nou dit. Het jy voorberei? Ek het voorberei. Beloof. Ag ja, maande. Maande lank al voorberei. maar jy het net nou gesê jy was in Londen. Ja, ek Wat het jy was. daar gemaak? So, ek het juis Londen toe gegaan om geld te spaar want ek het eers sielkunde studeer. My ma het vir my gesê daar's 'n manier jy gaan nou drama studeer en daar's nie geld nie en dis waar. Ja. Ja, ek gaan eers iets anders doen en toe sê ek so okay, ek sal sielkunde gaan studeer. Toe ek dit gedoen en toe sê ek vir my ma, ek wil in New York, New York Film Academy gaan studeer. Okay. Daar. En toe sê sy soos wel, dan moet jy maar seker iewers 'n geldjie maak. Sure. Toe gaan ek Londen toe, daar probeer geld spaar, maar dit was te lekker. Ek het te lekker daar gekuier en Vang die geleef. strate jou, die liggies Oeh, jou. Die liggies het vir my gevang. Oh. Ja, ag, toe het ek nie naasby genoeg geld gespaar nie, toe gaan ek maar terug. Ja. Waar het jy Gaan studeer geswat? drama. Toe swat jy in By Pretoria. Technikon. Oh, by Ja, Technikon, by die okay. Technikon drama gaan studeer. Okay. Dit was ongelooflik. Dit was regtig die tyd van my lewe. Ek was 'n goeie student, mooi gefokus. Ja, want jou kuier daar was toe eintlik in Nee, Londen ek het jy agtergelaat. Ek het Of dit nie? uit my systeem. Nee, 100%. Ja. Nee, kyk, ek was 'n baie ernstige drama student. Ek het baie vyande gemaak. Want hulle was daar om te party en ek soos ek is hier want ek wil regtig 'n sukses van my karier maak. Nee. So ja, en toe julle, ons het nog eers 'n storie klaar gemaak. Toe gaan ek nou vir die audisie. En ek daag toe daarop, julle, maar die meisies het vir rye so gesit. En dan kon ons nou vir mekaar kyk. En die een aksent klink anders as die ander aksent en ek So sorry, hulle is almal nou daar vir daai spesifieke Vir rol. Clara. Die Ja. Roemeniër se rol. Ja, en ek begin toe naderhand my aksent hier te bevraagteken. Ja. En toe gaan doen ek dit 2 weke later, toe bel hulle, tussen hulle soos jy. Wow. You've got the role. You got the role. Kan jy daai, gooi gou daai aksent. Het jy hom nog in jou arsenaal? Ek hoop so. Want ek het in Engels, so dan kyk sy Wat het sy heel die gepraat? einde Afrikaans, het sy aan die begin het sy het ingekom Engels. Ja. Okay, laat ek eers gou-gou. I am looking for op coffee. Ja. I have to meet what is name? What is his name? I cannot remember. Lucky. I have to meet Lucky for coffee. What? Oh my goodness. Huh? Kry ek hom nou flashbacks van teaser? Of is jy? No, that is Katya. Katya will drink vodka. A lot of vodka. That is different one. Hoorie, maar dis flippend goed daai. Nee, dankie. Dis sexy. Nee. Dis regtig baie sexy. Okay. Hoorie, maar die mense het regtig verlief geraak op daai karakter van Ag haar, hè? ja, ou Clara. Wat sy so half 'n Sy good was 'n guy? goodie. Sy Is was 'n dit? goodie. Kyk, sy was 'n klein bietjie dom, Okay. maar sy was 'n goodie. En toe sy nou oorslaat Afrikaans toe, dan probeer sy nou, dan leer Marco nou vir haar Afrikaans en dan kom sy na Marco toe en dan sê sy, Marco, ek het hele aand met 'n woordeboek op beklei het, ja? Ek nie verstaan Afrikaan. Ja. Afrikaan. Maar soos sy nou die karakter aangegaan het, Ja. het jy uitgegaan met die een van die Afrikaanse ouetjies nou? Was Jy dit sê jou omtrent met boyfriend? almal. O, is dit? Tjoe, ja nee, kyk. O, jy het Sy het vir Marco gehad, sy het met Wins, sy het met, maar Wins het haar vergiftig met sy koekies. Toe kry sy vreeslike maagwerk. Toe sê sy vir Wins, ek nie meer jou meisie, my maag nie lekker My was. maag. Ja. En toe gaan sy. Ons ken te veel in. Ons is skiet. Daai klink vir my asof jy nou meer Hollands gaan. Broek en kaken. Ons skiet 'n broek en kak. Hoorie Angelique, maar jy's flippend besig. En met klomp verskillende, jy doen TV, jy doen nog steeds presenting werk. Ja. Jy besighede wat jy hardloop, jy doen MC werk flippend baie. Ja. Jy doen, as ek sien, is jy by 'n fees op 'n verhoog. Ons het bietjie gepraat oor golf daar. Ja. Jy's self 'n golfer, né? Yes, ek's mal daaroor. Huh? Kyk, ek is nou, my voorgee is golf. Ja. Ek's mal daaroor daai. Ek verstaan regtig hoekom mans naweke op 'n golfbaan Dit wil is spandeer. Het jy al haar swing gesien? Hoorie, dis wat ek nou net wil sê. Jy praat nou, jy sê jou voorgee speel is golf, maar flippend mooi, hoor. jy het 'n mooi swing. Dankie. Ja. Kan ons 'n video, Henry? Videoetjie Het gou? julle 'n video? Dit moet Nee, net jy 'n gaan vir ons goeie een gee. wees. Ja. Jy O, gaan vir okay, ons okay, ek een sal stuur. vir julle Stuur jou heel mooiste swing. Ek gaan my heel mooiste swing Kyk iewers daar kom hy nou op die skerm. Wow, kyk daarso Rikus. Hoorie, nice skirt ook wat jy aan het. So jou rond is, as ek nou mag vra, jy sê jy het nie 'n handicap nie, wat average jy so min of meer? So ek het 'n handicap. Ek gaan so tussen 'n 24 en 'n 26 het hang O, af, okay. maar ag, ek speel ook nou eers vir 2 jaar en ek doen dit nou nie kompeterend nie. Net Ek vir lekker, speel nie naas en by genoeg nie. Maar ons moet gaan speel, man. Ons moet. Ek en hom speel gereeld. Dit sal vir my die lekkerste ding wees, want ek dink ek sal love om te hoor wat julle alles kwytraak. Op 'n golf. As Al jy nou julle dink ons sê as jy nou dink goedjies. ons praat twakkie, moet jy ons hoor op 'n golfbaan. Kan dalk moet ons so 'n podcast doen. Op 'n Golf en golfbaan. twak praat. Ek sê jou. Hè? Nee. Ja. Hoorie, maar is dit nie nogal vir jou taaf by, ek meen van dis net manne en ek weet mos nou hoe gaan dit by 'n golfdag. Dis shooters by elke gaatjie. Dis down down, daar's games waar die manne speel. Is dit nie nogal taaf vir 'n mooi dame om daar te kom, want ek weet mos nou hoe raak die mans by 'n golfdag? Ek moet sê aan die begin was dit vir my bietjie moeilik. En jy weet, en ek wil nooit hê die vrouens moet nou dink, ja nee, ek is nou hier om die manne te entertain. Ja. Ek is hier om te MC en golf te speel en ek is hier om my werk te doen. So die groot geheim is om nie noodwendig al die shooters heeltyd saam met die mans te drink Daai is die nie, want dan geheim. dink hulle nou ek's in die mix hierso, jy weet. En ek het 'n label op my kop begin kry. Hoe kan ek dit sê? Hy begin met 'n F en hy eindig met 'n F. Of O. O, okay. of. O, jy sê vir die ou wat jou aan, o ja. Hier's 'n label op my voorkop. Jy voel 'n So dan kom Daai. Beth uit. Jy weet, as hy nou hier kom en hy wil nou begin met 'n Jy kan mos nou sien met wat kom hulle nou en dan Ja, jy sê hom reguit. Dis soos, hoe help ek? Dan weet hy klaar. Nee, hier gaan ek. Nie Ja. reg kom nie. Ja. Yes, Hoorie, ja, maar die ek kan manne, dink. want dit is eintlik dis uniek dat daar, want al die golfdae waar ons nou kom is maar manne wat daar Mans, voor staan. ja. So dis flippend uniek dat jy dit doen. Ek sê ook So manne daar buite wat en veral in Pretoria, want jy bly in Pretoria, boek vir Angelique Dankie. vir golfdae. Sy doen jagtrips ook. Wow, nou my punt. Nee, ek joke, ek joke. Ja, ag, ek dink dit is maar net om daai respek te handhaaf, maar nog steeds vriende te wees, want ek is mal oor mense. Ek love mans. Ek dink mans is dis regtig vir my lekker. Kyk, is vir my net so lekker. Ek was al by vroue golf daar. En vroue jag golf daar. So gepraat. So ja, ek doen jag maar met vrouens. Ja. So dit is ook lekker. Ek dink is maar net om daai om myself soos jy weet respekvol te gedra. Dit hang van myself ook af natuurlik. En natuurlik, maar daar's my niks mooier as 'n man wat 'n vrou ook met respek hanteer, nie, verstaan? Ja. Maar dit gaan 100% oor hoe die vrou haarself gedra. Ook, That's it. ook ja. Nee. Ja. Hoorie, die woord influencer, want jy is 'n influencer ook, maar ek dink baie mense daar buite verstaan nie eintlik wat is 'n influencer nie. Want dit het 'n werk geraak. In Afrikaans noem mense dit 'n smaakmaker. Smaakmaker. Die enigste verskil met Angie, sy was lankal al bekend voor sy nou dit ook Want jy sien nou eintlik op hoeveel profiles sien jy daar staan influencer. Dan het ek geen idee wie is daai persoon nie. Ek meen ek weet nie daai persoon het dit gebeur nog 30 followers en goed, maar daar staan influencers. En ek dink dit maak mense half deurmekaar. Miskien in 'n neutedop vir ons ouer mense daar buite. Ja. Wat is 'n influencer? So jy kry, daai is wat jy van praat is 'n micro-influencer wat net so belangrik is. 'n Micro en dan kry jy nou 'n macro. O. So micro-influencers, ek dink gaan tot en met so 30,000 followers van 30 tot 30,000. En hulle het gewoonlik meer 'n niche mark. So dit sal nou jou meisies wees wat sê nou maar gym meisies is en gesond eet. So dit is 'n lifestyle influencer. O, ja. So mense volg hulle want hulle wil eet soos hulle, like soos hulle en wees soos hulle. 'n Macro-influencer is nie so niche nie. So hulle het 'n variety van volgers. Ja. Dit kan mammas wees, dit kan mense wat hou van fitness, dit kan mense wat hou van fashion. So daar's 'n verskeidenheid van mense wat my volg. Maar 80% van die mense wat my volg is vrouens. So ek weet my mark is vrouens. Ja. Ek gaan goeders moet doen en bemark wat tot vrouens spreek en baie van hulle is mammas. So 'n influencer is iemand wat 'n sekere groep mense beïnvloed. So as jy sê, hoorie, hierdie pilletjie gaan nou hare nou mooi dik maak. En dit laat groei. Dan gaan my volgers my ons nou glo. Ja. So dis hoekom ek ook baie keer nee sê of vir mense sê ek wil dit eers self uitprobeer. Want hierdie mense vertrou my. Ja. So ek kan nie elke ding gaan, joh, hierdie is nou die beste en hierdie werk en jy het 'n moerse verantwoordelikheid at the end of the day, né? Jy het 'n groot, want jy beïnvloed hierdie mense om uit te gaan en dit te gaan koop. Ja. Of hierdie diens te gaan gebruik. Ja. So as ek nie self in iets glo nie en ek weet dat dit nie werk nie, dan gaan ek dit nie doen nie. Ja. Ja. Daar was 'n girl Op daai noot, Ja. daar was 'n girl in Australië, dink ek. Ek dink jy sal weet, want daar's actually 'n program van haar op Netflix. Ja. Wat sy het 'n moerse following Ek het gehad. dit gekyk. En sy het kanker gehad. Maar sy het gelieg oor dit. Ja, En dis toe baie sê sy hartseer. sy het hierdie produkte gebruik en hierdie kosse geëet en dit was nie waar nie. Toe het mense chemo gelos. Mense het hierdie girl geglo, want sy het foto's gepost van waar sy kanker, en ek dink sy het actually kanker gehad, maar sy sê toe haar cure is hierdie spesifieke pil wat sy bemark op haar sosiale media, want sy kry geld daarvoor. En dit wys jou dis en ek beloof vir mense het haar hof toe gevat later. Hierdie vrou was heeltemal van haar kop af, maar sy het 'n moerse following gehad en dit wys jou wat se verantwoordelikheid, want influencing is dit is nou maar dit is deel van ons. Dit het regtig 'n job geraak Dit het 'n en dit werk is harde werk. As jy dit doen soos wat jy dit byvoorbeeld doen, en dis video's en dis editing en jy moet eintlik van soveel goed leer wat die Jan Alleman nie eintlik alledaags doen nie. Ja, dit is vir my baie hartseer dat dis hoekom influencers baie keer 'n slegte naam het. En almal wil deesdae influencer wees en soos jy sê, dis harde werk en dis commitment en dit verg loyaliteit. So ek het 'n sosiale media company gehad waar ek met baie influencers ook gewerk het. En kyk, die meisies wil almal sê hulle is influencers, maar hulle kan nie opdaag vir goed nie, hulle kan nie betyds wees nie, hulle drop 'n mens. So dit is nie vir almal nie en dit is nie so maklik nie. En die belangrikste is dat jy moet onthou, jy het mense wat jou glo hierso. En jy moet dit baie mooi hanteer en opreg wees in alles wat jy doen en sê, ja. Nee, of course. Kom ons doen gou 'n borg. Wow! Dames en here, Eagle Solar. Eagle Solar. Ja, baie dankie. Begin jy So praat. Dit is hoe ons daar sy. Nee, Jannie van Eagle Solar, ons albei het uit sy solar sisteme by die huis al vir die laaste 2-3 jaar. Ons sit nie met kragprobleme nie. Ons sê vir Jannie baie baie dankie daarvoor. Die lekker ding van Jannie is, hy is nie net hier in Pretoria nie, hy's landwyd, Rikus. Hy's in die Oos-Transvaal. Dis mos Mpumalanga. In Mpumalanga. Jy In praat nou van George. Oos-Transvaal. George, waar nog? George, hy's in die Wes-Kaap, Gauteng, hy Vrystaat, enigiets. En daar's geen werkie wat te klein is vir die kerel nie. Hy doen long drops ook. So hy sit 'n solar bo op 'n long drop, soos jy 'n liggie in 'n long drop wil hê, en dan doen hy groot fabrieke, die grootste fabrieke waaraan jy kan dink, doen Eagle Solar. Gaan check Eagle Solar bietjie uit. Al hulle detail is natuurlik hierso. Dankie Jannie. Lekker Janne man, daar gaan hy. So Rikus, Afrikaans is 100 jaar oud hierdie jaar. En daar is 'n gevoel wat die span by Verseker gekry het, dat daar 'n nuwe verjaarsdagliedjie moet uitkom. Met ander woorde, in plaas van Veels geluk, liewe maatjie. Korrek. So daar's 'n kampanje wat gaan eers hier in Augustus maand wees, maar ons wil klaar bewusmaking daar buite sit. #Verseker100. Wat is die ander hashtag? #OnsVerjaar. Is 'n kampanje wat Verseker loods. So ja, as mense al idees het daar buite of dink aan 'n lekker verjaarsdagliedjie, 'n nuwe moderne verjaarsdagliedjie vir ons taal wat 100 jaar oud is, stuur dit vir ons deur. Verseker. Nou maar toe. As hy. Hoorie, ons het nog nie eers vir jou die versekerbeker. Daar is jou O, waar is hy? versekerbeker. Hier is hy. Daar is hy. So ons gooi vir elke gas 'n drankie wat ons voel die beste by jou gaan pas. Ja, proe hom. Is nie 'n slegte drankie daai nie, né? Maar jy weet Is dit water gemeng met Fireball? Die shooter Dit Fireball. kan wees, dit kan Want ek's 'n wees. Jy fireball. is 'n fireball. Jy is 'n fireball. Maar is dit lekker of sleg? Jy kan eerlik sê. Man, dit is nou nie my gunsteling vir 'n ontbytdrank. Ja, Verstaan jy? Nee, maar onthou, hierdie gaan in die aand, so jy moet maak of dit in die aand is, hoor? O, ekskuus. Ja, dis nou 7 uur Dis op 'n donderdag aand. die perfekte drankie Vir 'n donderdag aand. vir 'n donderdag aand. Is dit bietjie koelerig raak? As dit bietjie koelerig raak. Dan Ja. gaan jy. So dit is my werkie. So Rikus hanteer ons audio en al daai goed. My werk is net om die versekerbeker vol te maak en vir ons gas 'n drankie in te gooi. Ek het vir jou ook ietsie baie spesiaals ingegooi, hoor. Ja, myne is water. Ja, daar gaan Baie jy. nice. Ja. Regtig nice, hoor. Kraanwater of filterwater? Hierdie proef vir my soos kraan. Nee, dis kraanwater. Ek gooi net Lekker kraanwater. Tshwane. Flippin goed vir jou immuunstelsel, hoor. Maar ek het Kraanwater vir die maag. Dan boorgat. Ja. Selfe water wat Clara gedrink het toe sy so bietjie gieter gwa gehad het. En jy het drie kiddies, né? Ek het. Is jy klaar met die kindertjies? Jef, ja nee, ek is klaar. Nee. Kyk, ek het 3 en 14 maande gehad. Ja. O ja. 3 Ja. in 14 maande. Ja, Ja, my maar seentjie was 14 maande, wat 'n jaar en 2 maande oud. Toe kom my twins. O, toe het jy Ja, tweeling ek gekry. wou Ja, net ja, sê. ja, So ja. ek het wat 2 vir 3 gekry Ja. of 3 vir 2 Ja. gekry. So daai specials wat jy Maar by Woolies kry. Daai een, ek het Daai 'n special gekry. Jy's lucky, ja. Jy's Nee, ek is en meen, kyk, ek het nie geweet of ek wil lag of huil toe ja. die dokter vir my sê, "Hoor jy dit?" Ek sê, "Nee, wat?" Ja. Sy sê, "Luister mooi." Ek sê, "Is daar iets fout?" Sy sê, "Nee, daar's 2 hartkloppies." Oh Wow. my goodness. En jy's Ja. geseënd met 'n seentjie en dogtertjies. En dogtertjies. Hè? Jy's alles my lewe. Hoor jy, en jou ma? Yes. Kyk, dis nou 'n eystervrou. Hè? Daai- Ek kyk dit is 'n eystervrou. Ek het jou ma al Ja. so 'n bietjie ontmoet een of twee keer, maar ek kan sommer sien. Hoor jy, Maar- sy het so 'n mooi hart, nee. Sy gee om en sy mooiste, sy help, mooiste. ja. Nee, sy het altyd, daar's altyd plek vir nog mense in haar hart. Ag, ja. Maar julle twee is flippend tight. Ons Want julle Ja. is, as mens sien, is julle by Ja. mekaar. Julle het 'n mooi verhouding met mekaar, nee. Baie en ek bid dit vir my met my kinders ook. Nee. Ja. Ja, ja. Ja, ek so support. En ek het die is, meen, is beste unbelievable. ma. Kyk, sy En sy het dan- ons so baie opgegee en opgeoffer om my te help kom waar ek is vandag en die vrou te wees wat ek is vandag. So nee, sy is alles. Jy het 'n mooi ma ook, hoor. Jessie, Is sy getroud? Is sy getroud? sy is, ja. Sorry oom, dis net 'n grapie. En hy kom van Vredendal af, hoor. Oh my goodness. Oom, ek sal oom graag wil ontmoet, Hy hoor. gaan met jou vingertrek kompetisie doen. Dis So, wat hy gaan doen. Hy het mos net oom, hy het mos net gesê hy is nog nooit geslaan. Ja. Ek nou, hier kom dit. Hier kom dit. Jou eerste brandneus is op pad. Ai, yes. Kyk nou, daai oom kan vir jou 'n grappie vertel, hoor. O, is dit? Yes, nee, hy is die beste met sy grappies. Kan hy so grappies soos wat ek in die begin van die program vertel het? Of hou hy dit bietjie bo die belt? Nee, glad, ek kom van Vredendal O, af. natuurlik. Nee, kyk, maar hy het 'n sak vol grappies. Ja. Dis my gunsteling as ek nou my palace, jy weet, nooi nou om daar te gaan braai of so, dan sê ek, "O Piet, vertel ons 'n grappie." Sê vir hom hy kan daai grappie nou. Dis eintlik Bibi se grappie wat ek vertel was het. dit Ek het dit by Bibi? Bibi gehoor. Sis, Ja. Want ek het vir Bibi gesê ek wil dit Bibi, op jou haar vark. jou vark. Ja, die maar dit is nie ek nie, hoor, dis Bibi wat daai grappie vertel het. So dis dit kom eintlik van Bibi af. Okay, nee, Ja. as ek vir Bibi sien, dan gaan ek al bietjie vra. So sê dan vir die oom hy kan daai grappie nou vertel aan Ja. Vredendal. Hoor Nee, jy, ek gaan vir hom Ange, ek luister. iets wat ek jou nog altyd wil vra, kan jy sing? Jesus, ek wens ek kon sing. Regtig? Dink jy ek sou nog aangehou MC het daar terwyl julle lekker sing? Ek hoor jou. Ja. Huh? Nee, Maar hou jy noot of dink jy nie so nie of het jou ma al of iemand vir jou gesê sing mooi? Natuurlik het my ma vir my gesê. Almal se ma het Maar al gaan vir my gesê. Simon Cowell vir my sê ek sing mooi. Want elke gas, omdat ons nou hier in Hardekool studio is, Oh no. moet ek Wil jy meen vir ons ietsie sing of, of jy ek meen ons gaan dit nie afforceer op jou nie, maar as jy iets het, jy kan ewen soos Karlien het gerap, né? Nee? Ja, maar sy Op die kan rap. nee, Leandi het O, gerap. Leandi het Oh no. Leandi het gerap. Bibi wat laasweek op was het vir ons hier Adele nommertjie uit. Maar sy kan sing. Ja, maar sy kan mooi Sy sing. ook, kan. Ja. Nee, ek spot. Nee, julle, jy. yes, hoef. ek Yes, wil nou maar net ons maak sê. sommer grap. Julle gaan dat die kykers en die luisteraars vanaand Nee, nagmerries. ons maak sommer grap, maar wat ons wel doen, ons soen groet op die einde, so jy moet so lank jou voorberei. Net gereed Soos- maak vir dit. Dankie dat jy was. Dis net Ja. sulke goed. Wag 'n bietjie soos die Franse, so. Nee, ons gaan soos die boere. Reguit op die mond. Ja, jy ken mos so soen die boere, hulle kom ons so in. Ja, so natte. Ja. Hoorie, die by die NG Kerke. Oh my goodness, daar voor die tyd. Hallo my kind. Ja, Lisa, ons is amper klaar. Kan jy net asseblief die studio verlaat dat ons kan Ja, nee, so gepraat van Lisa. Mense het nou al duisende vir my gevra, wanneer kom sy nou op die program? Sy gaan. Jy. En dan gaan ons eerlik moet sê, jy's nou die mooiste vrou, dan gaan Nee, ons 100%. nee, Lisa. So imagine Lisa is op en ek sê dit nie. Mooiste van binne na buite. Lisa, ek sal dit sê, hoor, want vir my is jy die mooiste vrou. Vir my ook. Ja, Definitief. want ons swing mos ons kappels. Ek wil nie want dis waantoe ek heen. Dis waantoe ek heen. Hoorie Angelique, wat lê nog, want jy het nou en jy kom elke keer dan jy het amper half elke keer vir my 'n surprise element. Maar dit is jy genuine en dan kom jy met 'n flippin goeie TV-program en dit soos die MC goed wat jy doen en dan begin jy 'n besigheid. Jy het regtig en ek dink jy love alles wat jy doen. Jy doen nie net goed uit besigheid oogpunt uit om regtig nou net geld te maak nie. Jy love wat jy doen, alles wat jy doen. Nee, kyk, ek is nou nie een van daai wat 'n finansiële brein het nie. Dis hoekom ek in die acting is. Verstaan? Man, ek sal graag nogals my sielkunde, kyk, ek het my honneurs in sielkunde, so ek sal graag iets met dit wil doen nog. Baie graag. En my passie lê by kinders. Maar toe dink ek, jy, daai gaan vir my te erg wees. Ek wil baie graag met tieners werk. My hart lê nogals by tieners, so ek wil verseker nog in dit ingaan. Ek dink dit is maar my ministry, is vrouens en tieners, en ek wil dit graag gebruik. Maar kyk, as dit vir my ma afhang, sal sy nou wil hê ek moet bietjie die leiersels oorvat van die vervoer. Maar transport, dis ons tranesport, man. My magtig, dit is. Nou sê sy vir my, nee, die Julie vakansie beter ek kom insit en kom kyk hoe werk die dinge daar. Ek sê, mamma, So ek doen hulle dit. Transport. Wow, Transport. okay. Jap. Yes, ek weet nie, dis nou miskien die een job waarna ek jou nie sien. Nee, hoor hierso, maar my ma is 'n eystervrou met daai besigheid. Is Kyk, dit? joe, kyk, dis mos eintlik maar vir mans. Maar jy sal dit nie sê as jy so kyk na haar workshop en haar plek hoe daai dinge so En sy sit die manne op hulle plekke. 100%. Is dit? Nee, 100%. Nee, ag, ek weet nie, ek dink maar acting is altyd my eerste liefde bly. Ek het nou so 2 keer bietjie gaan kuier by Diepe Waters en dis 'n lekker karakter. Kyk, dit? sy is so free spirit, Lucy, Lucy. Is sy weer 'n Roemeinier of iets nie? Is dit Afrikaanse Glad girl? nie. Afrikaanse girl, baie vry, free spirit, gaan krap 'n bietjie die dinge om daar, maar sy moet, want jy weet sy is een van daai karakters wat vir jou vrae gaan vra wat jou gaan bietjie laat dink na die tyd. Sy vra die vrae en sê die dinge wat niemand wil nie. Ja. Ja. Terwyl jy nou hier praat, dink ek jy het al so baie goed gedoen in jou lewe. Jy is eintlik flippende legend, maar Boer soek 'n vrou ook. Ja. Verseker is Wel, ja, mos nou- verseker was my bor Maar gewees. hoe was daai? Want ons het nou vir die Handy Grey opgehad. Ek het gesien. En dit sou dit ek dit het nou nog nie uitgesaai nie. Ek dink dit kom nou eers, maar sy sê dit was haar hoogtepunt sover van haar loopbaan. Daai ondervinding om tussen die boere te gaan en wat nou? Rihanna is lankal uit. Hoe bedoel jy? Het dit al gewys? Nee, dit het nog nie uitgesaai nie. O, nee, ek tog praat vir die podcast. Nee, maar Nee. Sorry. Ek praat nie van Boer soek 'n vrou. Sorry. Boer soek 'n Want ons vrou almal wat is so. nog nie. Henry is ook so, ons is Nee. lankal uit. Ek het dit miskien net verkeerd verwoord. Sorry. Dit Boer Boer soek 'n vrou het nou nog is nou nog nie op TV nie. Maar sy sê dit was vir haar unbelievable. Het jy dit ook so Ja, geondervind? kyk, dit was 'n ongelooflike voorreg gewees om die aanbieder van daai program te wees. Ek meen, dit is soos een van die bekendste, populairste programme op Kyknet en ons het die mooiste dele van die land gesien. Kyk, jy ry so 60 000 kilometer Jy kan in dink. daai 6 maande wat jy skiet. Daar was tye wat ek maar baie alleen gevoel het ook, want jy doen nie alles saam met die boere nie. Rihanna het dit ook gesê. Daar is baie keer wat jy bietjie by die gastehuis moet wees en Jy die moet crew is maar weg. Exactly. Maar julle, dit was ongelooflik. Kyk, ek is baie lief vir die boere van ons land en my hart is ook baie vir die boere soos joune en Appel. Ek weet nou nie hoe is jou hart nie. Is jou hart vir die boere? Ja, ek is meer vir die vrouens. Ek meen die vrouens van die boere. Die boervrouens. Die boervrouens. Daar gaan my hart na uit. Nee, ag, dit was verseker ook. Wel, ek is nou in two minds, want kyk, daai was verseker die hoogtepunt en is Sewende Laan ook, is julle, ek weet nie. Nee. Maar ook nou stralend, want dit was my baby, jy weet. En dit is so half vir my die begin van wat ek weet die Here my voorgeroep het is om met vrouens te werk en ag, ek weet nie, dit was maar alles 'n geskenk vir my. Jy weet, dit is absoluut net 'n platform van God afgegee en vir julle ook, nê? Julle het ook 'n verantwoordelikheid. Nee, ons het. Ons moet minder vuil grappe vertel, Rita. O, ekskuus, ons. Ons moet minder. Onthou ons Ja, nee. onthou ons het 'n skrip en dan wie keer dit goed? Is Rikus. Henry. Ja, nee. Ons lief jou nes jy is. Dankie. Jy het een van die lekkerste persoonlikhede. Kyk, ek geniet jou vreeslik. Maar Al jou sê Ernst, goed. dink jy nie hy is die enigste ou ook wat jy ken wat wegkom daarmee nie? 100%. Jy en my eksman. Ek dink hy kom ook met die goed weg. Jy's Yes, hy reg. doen. Ek Hy sweer doen. die goed wat hy kwytraak. Ja. Gaan dink ek, as enige iemand, dis hoekom jy nog nooit geslaan was Ja, nie. en Presies. jy was nou by Afrikaans, jy was by Afrikaans is groot. Ek meen met wat het hy daar weggekom? Amy, jy boord. het Afrikaans is groot vir my gemaak. Jy en Rian Bernardi se pa. Gee, thanks hoor. Luister, jy is my hart se Sy het punt. sy het vir Okay? haar gin gegooi toe jy opgekom het. As Rikus opkom dan sê hulle, "Right, kos gehaal, kos gehaal." Nee, dis nie waar nie. Dis nie waar nie. Nee, is nie, nee. Rikus, jy weet ek het 'n baie slegte plekkie vir jou. Slegte plek. Nou maar toe. Freudian slip, 'n Freud. Kyk, hulle noem 'n Freudian slip die waarheid kom uit. Daar kom hy. Nee. Angelique het 'n Ek het 'n slegte sagte plekkie vir jou. Ek het en veral Ek vir jou weet, vrou. ek weet. Ek ken jou ook nou al baie lank Ja, en ek meen man. ek ken jou as 'n jong man wat al die instrumente moontlik kan speel. Dankie. En dit wys jou net weer eens nê, soos die pad wat jy ook moes stap en toe maak die deure net vir jou oop. Ja, dis alles ongelooflik. genade, En Appel se dit is- storie is ook so nê. Ja, hy het 'n So half op die storie. agtergrond en toe Toe kom die manne deur. Ja. kom julle deur. Huh? Ja. So hy het byvoorbeeld glad die storie. Net sy net Nee, miraculously kyk, Hammy gebeur. hou net van suntan lotion. Kyk, ek dink suntan lotion het 'n Hammy bekend. Ja. Is dit 'n ware Gaan storie? nie ek Ek wou nog altyd weet, is dit 'n ware storie? Dit is 'n ware storie. Maar ons gaan nie uitbrei Wat op se suntan daai- lotion was dit? Dis actually toevallig, dis ek en Lisa. Hoorie, my laaste vraag, want glo dit of nie, ons tyd het Ons is uitgehardloop. Nee, rarig. En Beloof jou. hoekom Damn it. ek boer soek 'n vrou se kant toe gegaan het, jy is enkellopend, nê? Nee. Ek is wel. Sal jy ooit inskryf vir boer soek 'n vrou? Nie as die boer nie, maar as 'n briefskrywer vir 'n boer. Ek twyfel, want dit gaan bietjie vreemd wees as die aanbieder Maar nou hoorie, hier ewe hoe skielik 'n uniek sal dit deelnemer- wees? Laat die Hè? eerste keer in die geskiedenis van boer soek 'n vrou het 'n vorige aanbieder 'n brief geskryf. Ek twyfel. Ja, ek weet Ek nie, twyfel. ek dink jy vat dit te ver nou. Maar om ek eerlik moet te wees. sê as jy 'n geheimpie wil hoor, Ja. kyk op my Ash het my nou al 2 keer gevra En O, om dit te doen. o, Nee, ek weet nie. Ek weet nie. hoorie, weet ek sal nie jou julle, wingman hoe sal wees, dit- hoor. Sal jy? 100%. Yes, dit sal great wees. Net Ek sal bang- bietjie vir hulle sê. Ek is net bang ek raak verlief dan. Op die manne. Nie op my wing wife. op jou. Hoorie, ek dink jy moet dit doen. Dink jy so? Ek dink so. Ek weet nie, want nou dink ek wat, jy weet mos hierdie Facebook tannies. Ja, ek hoor jou. Ja, hulle gaan nou weer in. Ja, jy gaan jouself Hoorie. oopmaak daarvoor. 100% hierdie mamma van 3. Kyk, desperate. Desperate. Sy soek net aandag. Kyk, dit kry ek baie. Sy soek net aandag. Maar ek het nou die dag vir die eerste keer in my hele lewe of loopbaan agterkom mens moet dit een nie lees nie en ook nie reply nie. Nee, glad nie, glad nie. Ek dink ek dink net jou lewe moet baie hartseer wees Ja, om sulke goed te Dis al wat jy te doen. comment. Ja. Om so te Ja. comment, jy's reg. Ja, want ek sal dit nooit dink nie. Ek dink nooit sleg as ek iemand se post sien. Ja. Dit kom nie eens in my op nie en ek het ook nie die tyd daarvoor. Ag en Presies. partykeer as ek iets sien wat vir waarvan ek persoonlik nou nie, gaan ek nie comment daarop nie. Presies, So, Okay, wat presies. skryf verby, jy weet. Ja, nee, 100%. So dis daai wat jy sê, soek net aandag. Tannie, jy wat die comment maak? Julle moet jy ophou soek daarmee. Jy soek net aandag. Ag, hoor. dankie julle. Dankie dat julle my back het hier. Soek aandag, Tannie. Verseker. Hoor jy, ek het vergeet om dit te sê. As jy sê Ja. verseker, moet jy 'n slukkie O. vat van jou O, ja. versekerbeker. Okay, en jy het nou klaar Hoe besluit gaan wat ek huis daarin toe is, ry né? nou? Wat is daarin? Dis die fireball. So. Daai shooters. So Is sy reg? Maar gemeng met water. Ja, Ja. maar so bietjie water. Dis 'n moer. So daar was net so 'n bietjie fireball in die bottel oor en Ja. toe gooi Gelukkig water. kom ek van Springs af. Kyk, ek kan nogals hom hou. Jy kan. Jy verstaan. Het jy het jy ooit vir Danny Smoke geken? Maar Ek het daai tyd? ongelukkig nie, maar ek en hy kom aan soos 'n house on fire. Want hy's ook van Springs. Hy Hy's ook van is- Springs af. Nee, ons twee Springsers. Ja. Hoe sê jy, springers? Springkane. Springers. Ons Springkan. springers, springsers. Springers. Ons is springers. So hy het my beduie in Springs was hulle in is daar Daar is soos 'n treinspoor. Treinspoor. Ja, Daar hy het my is. gesê hulle was Wat se aan een kant? Wat se kant was jy? Ek het groot geword aan die verkeerde kant van die treinspoor. Ek was Is daar dit? in geduld. Jep. Ek Maar sweer dis dis waar waar Danny jy- was. Ja, in derde laan, geduld. Ja. En toe ek staan dit 4 is, toe trek ons daar 'n bietjie Pietersveld toe. Okay. Toe gaan ek bietjie weer aan die regte kant van die trein. Ah, Nee, lekker. maar mense sal nooit weet nie, jy en Danny is miskien broer en suster. Julle? Angelique Smoke. Want julle lyk nogal na mekaar, veral jy. Maak dit sin wat ek nou gesê het? Ons kan Yes, dit dalk is wees. special, maar nou is julle ook spyt dat julle gevry het destyds. Grappie. Ons het darm nie. Nee. Ons het 'n musiekvideo saam gedoen, maar ons het nooit gevry Het nie. nooit gevry Nee. Mense in Springs, ons is lief vir julle. Baie, Ja, luister, dit is 'n goeie plek gewees en dit het Sout my van die aarde. gevorm Ek wie ek sê is nou vir jou, vandag. jy moet nooit vergeet waar jy vandaan kom. Nee, mens moet 100%. nie. Hoor jy wat ek Trots sê? wees daarop. Strandhond. Waar kom julle vandaan? Strand en Rustenburg. O ja, Rustenburg Ja. het gesê. So hy's eintlik 'n Kroonstadter, maar jy was ook Maar Kroonstad oral. is 'n ek lekker was plek. En dis lekker, maar ek was net te klein Te toe ek klein. daar weg. Ek het eintlik Ag, my nee. maniere in die strand geleer. O, Ja. okay. Maar die strand is mooi. Is dit Dis nie? mooi, maar kom man. Ek gaan vir Willie Leroux sê wat. Ag, hy sal Ek dit hou self sê. van kommen. Nie Waar self. kuier julle die lekkerste? In daai dorpies waar dit so kommen is. There we go. There we go. 100%. En ek mag dit sê want ek is ook Want ons Ons kom van almal daar. mag dit sê want ons is kommen en ons kom daarvan af. Ja. Klaar. Wel op daai noot kom ons soen groet gou. Totsiens Sammy. Hoorie Angelique, dankie dat jy vir ons kom kuier het, Julle hoor. baie dankie dat julle my Ja, gevra het. Dit man. was regtig voorreg, regtig. Dit was nou regtig baie. Dit was cool. En soos Dankie. Rikus nou gesê het, jy's regtig 'n legend. Dit wat jy Dit is. al gedoen het en ek dink nie jou ek Ja. dink daar's nog baie goed wat vir jou voorlê, maar dit wat jy al behaal het en gedoen het in jou lewe is regtig unbelievable en is regtig iets waarop jy kan trots wees, alles wat jy al behaal Ek sien regtig uit om te sien wat jy volgende gaan doen en natuurlik gaan jy by my kom rekord. Ons gaan vir jou liedjie There opneem, we sulke go. goed. Ja. Dis goed wat jy nog nie gedoen het nie. So ons 100%. praat daaroor. Imagine ek kom Huh? uit met 'n single. Maar There we lekker go. ding. Wat sal ons hom noem? Springs. Maar Springs trein daai kant van die treinspoor. Aan die kant van die treinspoor. Aan die kant van die treinspoor. Das hy. Het hom, titel van my nuwe album. Aan die kant van die treinspoor. Dankie guys. Rikus, goed om jou te sien, hoor. Stel ek sien jou volgende week. Sien jou volgende week. Jy het nie vir Hammy gevra het hy weer gedrink die week nie. O ja. O ja. Hoorie, dit is die eerste episode. Wys jou nee, jy het my aandag so afgetrek, ek het vergeet om dit te vra. Hammy, hier is die vraag. Het jy gedrink die week? Ja of nee? Okay. So, my antwoord is nee. Maar hou vas. Ja. Cheers. Cheers julle, bye.